As dit nie 'n lekker braaiplatter is nie, dan weet ek nie wat anders 'n mens dit sal noem nie. Vriende, so vandag wil ons gou-gou 'n lekker choppie braai en ons wil vir die familie 'n gebakte aartappeltjie bygee met hierdie safari koeke. Daarom gaan ek die soliede vuurplaat gebruik. So ons gaan die vuur direk op hierdie plaat maak. Die vuur gaan dan kole maak waarmee ons lekker hierso op die rooster ons choppies gaan braai en die hitte wat van onder hierdie plaat afkom, gaan dan nou terwyl ons kamp lekker vir ons gebakte aartappels verskaf. Ek kan nie wag om daardie fees te geniet nie. Hierdie safari koeke kan die punch vat. So, kom ons maak hom sommer met lekker baie van hierdie fire starters en hulle sê ook vir my jy kan harde hout gebruik wat baie lekker met so 'n safari koeke gaan wees. Ek het hierdie aartappels nou gegeur met Kosmeester Kortes olyfolie en Braaimeester geur met chili en ons gaan dit nou in die oond sit sodat dit lekker bak terwyl ons braai. As jy voel jy het ekstra hitte nodig, kan jy altyd 'n houtjie vat en dit op hierdie plaat sit en inskuiwe. Kom ons kyk hoe lyk daai aartappeltjies. Kyk hoe lekker het hulle gebak. Kom ons draai hulle om. Soos julle kan sien, braai daai aartappeltjies heerlik in die oond van hierdie safari koeke. Kom ons sit nou hierdie heerlike choppies op. Wow, hoor hoe gesels hy met ons. Wow, en die geure wat hier uitkom. Dit lyk absoluut fantasties. Kom ons haal hierdie vleis en aartappels van die kole af. Oh. Ons haal die aartappels eers uit. Dit absoluut perfek. Absoluut sensasioneel. Dit is waaroor die lewe gaan. Goeie tye met goeie vriende en goeie kos. Op 'n lekker stoof natuurlik. Nou vir die boerewors. As dit nie 'n lekker braaiplatter is nie, dan weet ek nie wat anders 'n mens dit sal noem nie. Geniet dit. Die safari koeke doen dit als van braai, oond, pizza, gebak, braai, lekker. Alles met die safari koeke. Wat dink julle van hierdie fantastiese